DNA, die struktuur en funksies. DNA is 'n reuse molekuule wat uit 2 stringe wat om mekaar gedraai is, bestaan, om 'n dubbele helix te vorm. Wanneer dit afgedraai is, lyk dit soos 'n leer. DNA is 'n polimeer wat opgebou is uit 'n groot aantal eenderse eenhede, jy kan maar sê dis boustene, bekend as monomere. Poly beteken baie en mono beteken een. Die monomere van DNA staan bekend as nukleotides. 'n nukleotied bestaan uit 3 dele. 'n suikermolekuule wat deoksiribose suiker is en jy gebruik die simbool D. Fosfaatmolekuule wat jy die simbool P voor gebruik en 'n stikstofbasis. Daar is 4 verskillende tipe stikstofbasisse. Jy kry adenien, guanien, timien en cytosien. Adenien gebruik jy die simbool A voor, guanien G, cytosien C en timien T. Adenien en guanien is groot molekules en bestaan bekend as purienbasisse. Cytosien en timien is kleiner molekules en staan bekend as pirimidienbasisse. Wanneer DNA gevorm word, bind die deoksiribose van een nukleotied aan die fosfaatmolekuule van 'n ander. 2 lang stringe wat soos die bene van 'n leer gevorm word gevorm dan. Die bene van 'n DNA-leer bestaan dus uit deoksiribose en fosfaatmolekules wat mekaar afwissel. Elke spoort van die DNA-leer word gevorm deurdat 2 stikstofbasisse, naamlik 'n groot purienbasis en 'n klein pirimidienbasis bind aan mekaar. Die 2 basisse staan gesamentlik bekend as 'n basispaar. Stikstofbasisse word aan mekaar gebind deur swak waterstofbindings wat maklik deur ensiemwerking gebreek word. Die stikstofbasisse bind altyd soos die volgende: adenien en timien, guanien en cytosien. Tussen adenien en timien is daar net 'n 2 waterstofbindings en tussen guanien en cytosien is daar 3 waterstofbindings. In enige DNA-molekuule is daar altyd net soveel adenien as timien basisse en net soveel guanien as cytosien basisse. Elke nukleotied kan herhaaldelik in die DNA-string voorkom. Die basispare kan in enige volgorde voorkom. Die basisvolgorde is van groot belang aangesien dit die kode verskaf wat die instruksies vir die opbou van proteïene gee. Dit sal later in proteïensintese verduidelik word. Hierdie kode staan bekend as die genetiese kode. Die basisvolgorde van een DNA-string templaat bepaal altyd die volgorde van die ander string. Die een DNA-string is die komplement van die ander string en dit word as komplementêre basispare voor. Soos jy kan sien, adenien is hierdie 5 sal die 5 string sal altyd byvoorbeeld adenien, timien en guanien hê en dan sal sy komplementêre basispaar altyd timien, adenien en cytosien en guanien wees. Die P is dan die fosfaat en die S is die deoksiribose suiker. Die suiker is basies die hoofding en dan die fosfaat bind aan die suiker vas en die basispaar soos byvoorbeeld die stikstofbasis bind dan aan die suiker vas. En so word die string eintlik dan nou maar so gevorm. Okay. Die funksies van DNA. Okay. DNA dra die genetiese kode vir die sintese van proteïene. Sorry, daar is my bietjie uit. DNA word gerepliseer sodat die genetiese kode van een generasie na 'n volgende oorgedra word. Dit is maar net basies dat die bokke lyk dieselfde of die ma en die pa se gene word aangedra en dan die kinders lyk baie soos die ouers en so aan. Dit beheer al die funksies van die sel
en die organisme. DNA bepaal hoe die organisme gaan lyk op die ou ende. Die stikstofbasis-volgorde bepaal die volgorde en die soort aminosure wat aan mekaar bind om 'n proteïen te vorm. En dit is DNA-struktuur en funksies.